Hierdie week se Hannes aan huis kuier. Ons staan stil by my kuier by die befaamde tenoor, die Portugese boertjie Manuel Escorcio. La la la, la la la. En luister 'n half eeu se liedjiestorie saam met sanger en liedjieskrywer Junie de Tooi. Toe ek weer sien, toe val ek agteroor en al wat jy doen op die ouentjie is my twee skoene. Dis Hannes aan huis Saterdag aand 7:30.